Ons lees die oordenking vir die 9de Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vir vandag se gedeelte is herstel en ons teksvers uit 1 Samuel 30 vers 18 tot 20 lui soos volg. Dawid het almal wat deur Amalek gevat is, gered. Hy het ook sy twee vrouens gered. Daar is niemand, groot of klein, seun of dogter, vermis nie, en ook niks van alles wat deur die Amalekiete gebuit is nie. Dawid het alles teruggebring. Hy het ook al die skape en beeste teruggevat. Dawid het die skade wat deur sy toedoen berokken was, probeer herstel. Uiterlik was alles nou soos voorheen. Hulle het alles teruggekry wat gebuit is. Selfs die vroue en kinders was almal veilig. Maar wat van hulle trauma? Die moontlike wantroue van sy manskappe. Dalk het hulle begin wonder of Dawid werklik so 'n goeie leier is soos wat hulle voorheen gedink het. Dat daar 'n ommekeer in Dawid plaasgevind het, kan 'n mens duidelik opmerk. Hy is 'n dankbare man. Hy besef dat hy alles wat vir hom kosbaar is kon verloor het. Dit maak hom meer genaakbaar teenoor ander. Hy sien ander se broosheid raak. Sy manskappe wat nie kon volhou nie, kry die helfte van die buit. Hy laat dit selfs as bepaling opskryf, almal kry eweveel, selfs die wat by die buit agterbly. Dawid se hartsverandering kan in sy optrede gesien word. Hy skroom nie om standpunt in te neem vir dit wat regverdig en menswaardig is nie. Hy boesem weer vertroue in. Dit is 'n ander Dawid wat hier praat. Wat het die Here nie alles vir ons gegee nie? Hy het ons bewaar en die bende wat teen ons gekom het in ons mag oorgegee. Hy bring al die lof vir hulle oorwinning aan God. Wanneer God herstel bewerk, word sy naam altyd daardeur groot gemaak. Here, ek loof U vir die herstel wat U in mense lewens bewerk. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.